Eens, goeiemôre van my kant af en goeiemôre ook aan die kykers wat aanlyn ingeskakel is. Ek hoop of glo en vertrou dat die Here met elkeen van ons vanoggend sal spreek en dat ons nader aan hom mag trek, is my gebed vir elkeen van ons. Kom ons buig die hoofde voordat ons begin. Here, ons sê vir dankie vir die voorreg wat ons het om na U toe te kan kom, dat U dit vir ons moontlik gemaak het om ons lewens na U toe te kan bring. En waar ons vanoggend hier by mekaar kom, mag U ons asseblief help om te streef daarna om 'n nader en nouer verhouding met U te hê. Open ons harte en ons verstande en laat ons wanneer ons U woord open, die insig mag ontvang en sodoende U kan verheerlik. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Vanoggend is die titel van my praatjie, soos julle daar op die skerm kan sien, wie agter my aan wil kom. En dit is tot aanleiding van Markus 8 vers 34. En voordat ons dit lees, ek wil die hele gedeelte daar lees, wil ek eintlik net 'n bietjie agtergrond gee oor hoekom ek gekies het om vanoggend oor hierdie onderwerp te praat. En ek glo vir meeste van ons, of dalk is dit net ek wat van tyd tot tyd maar weer moet gaan seker maak oor wat ek glo en hoekom ek dit glo. Net om vir myself weer daai sekerheid te gee dat ek nie dalk myself misgis met iets nie. En dit is hoekom ek vanoggend ons aandag eintlik bietjie wil bring na die onderwerp toe. So dit gaan, ek wil sê, redelik 'n bietjie meer van 'n Bybelstudie wees as enigiets anders. So as julle julle Bybels het, kan julle saam blaai. Dan kan julle ook vir julleself sien wat my gevolgtrekking is. As julle dalk nie saamstem nie, kan julle vir my sê nee, ek het nonsens gestaan en praat hiervoor. Maar kom ons kyk, wat sê die woord van die Here vir ons wanneer ons dit lees. So kom ons lees saam uit Markus 8 vanaf vers 34 tot 38 toe. En die vers wat vir my uitstaan of waar ek meeste gaan fokus vanoggend is eintlik Markus 8 vers 34, maar kom ons lees saam tot en met vers 38. En dis Jesus wat in die woord is hier en hy sê, en toe hy die skare saam met sy disippels na hom geroep het, sê hy vir hulle, wie agter my aan wil kom, moet homself verloon en sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil en om die evangelie ontwil verloor, hy sal dit red. Want wat sal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld wen en aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Want elkeen wat hom vir my en my woorde skaam in hierdie oorspellige en sondige geslag, vir hom sal die seun van die mens hom ook skaam, wanneer hy kom in die heerlikheid van sy Vader met die heilige engele. So, die vers 34 waarop ek vanoggend wil fokus, is eintlik iets wat, ek wil sê, redelik eenvoudig voorkom. Maar wanneer mense bietjie aandag en tyd spandeer in hierdie vers, is daar ook eintlik soveel diepte wat hier uitkom. En ek gaan nie heeltemal vanoggend alles kan deel met hoe my gedagtes vloei en hoe ek alles bymekaar bring en wat die Bybel alles sê nie. Maar kom ons kyk wat ons kan doen. En die vers 34 het vir my 4 gedeeltes wat eintlik vir my uitstaan, of dis eintlik maar soos wat die vers lees. En ek hoop julle kan sien daar. En dit is die laaste gedeelte van die vers wat sê, wie agter my aan wil kom, moet homself verloon, sy kruis opneem en my volg. So, soos dit daar staan, is dit redelik eenvoudig, maar wat beteken hierdie vers eintlik? En dit is maar die vraag wat ek myself afgevra het terwyl ek hierdie ding deurgegaan het, deur te sê, maar wat dit beteken om agter Jesus te aan wil gaan, wat dit beteken om myself te moet verloon, wat dit beteken om my kruis op te neem, as ons dan nie 'n fisiese kruis het waarmee ons rondloop elke dag nie, en wat dit beteken dan om Jesus te volg, want hierdie is die voorbeeld wat Jesus eintlik vir ons gestel het toe hy op die aarde was. En die eerste gedeelte wat sê, wie agter my aan wil kom, is vir my 'n beginsel wat hier uitstaan eintlik, wat sê, of wat eintlik dat ons 'n vrye keuse het op die einde van die dag om na Jesus toe te wil kom. Want hy het nie gesê die wat agter my aan moet kom nie, hy het gesê die wat agter my aan wil kom. So ons het die vryheid van keuse om na Jesus toe te kom en om te kies natuurlik op die einde van die dag. Maar wat ook vir my uitstaan eintlik in dit is, ons het die vryheid om Jesus te kies, alhoewel hy eintlik die een is wat ons eerste gekies het. En 2 Tessalonisense 2 vers 13 tot 14, die verse daar op die bord is maar die verse waarna ons sal kyk wanneer ons die sekere gedeeltes aanraak.
lees vir ons die volgende gedeelte, of bevestig eintlik hierdie, dat Christus ons eerste uitverkies het. Dit vers 13 lees, maar ons moet God altyd oor julle dank, broeders, wat deur die Here bemin word, dat God julle van die begin af verkies het tot saligheid en heiligmaking van die Gees en geloof in die waarheid, waartoe hy julle geroep het deur ons evangelie om die heerlikheid van ons Here Jesus Christus te verkry. Nou, ek probeer nie 'n uitverkiesingsleer hier, hoe kan ek sê, promoveer nie. Dus Jesus het gekom na die aarde toe om vir elkeen van ons te sterf, en hy het elkeen van ons gekies deur vir ons te kom sterf op hierdie aarde. Johannes 15 vers 16 bevestig ook hierdie gedagte dat hy ons uitverkies het, of eintlik het stel dit meer as 'n feit. Dit sê vir ons, julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om vrug te gaan dra en dat julle vrug kan bly, sodat wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy julle dit kan gee. So, hoe dit vir my dan nou voorkom hier in Johannes is, dat wanneer ek dan nou, ek wil sê uit dankbaarheid Christus kies, na hom toe wil kom, omdat hy my eerste gekies het, en dan nou agter Jesus aangaan, sal daar die natuurlike gevolg wees, dat daar vrug eintlik sal voorkom in die lewe. Nou, ja, baie keer, ek weet, ons lewe in 'n demekaar wêreld, en as 'n mens kyk na die vrugte wat daar buite is, dat alles nie na Christus toe dui nie. En dit is eintlik juist dat, wanneer ons Christus kies, dit nie net enige vrug sal wees wat 'n ou sal dra nie, maar eerder die vrug wat die wynstok sal bepaal, soos wat in Johannes 15 vir ons dit duidelik maak. Johannes 15 vers 1 tot 4 lees vir ons, ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg, en elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Julle is al reeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Bly in my, soos ek in julle, net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle in my nie bly nie. So, nie net kies ons Jesus nie, of nie net is hy die een wat ons gekies het nie, maar indien ons hom sou kies, is hy ook die een wat die vrug in ons sal voortbring. So, met ander woorde, wanneer ons hierdie keuse maak, dan Jesus is die een wat alles bewerkstellig in die lewe. Dit is nie, nou het ons Jesus gekies, nou skielik, nou kan ons begin in tale praat en al die verskillende dinge wat die wêreld daar buite leer nie. Maar dit is eerder die vrug wat Jesus bepaal, soos wat hy dit vir ons noem, die gawes van die Gees, of die gawes wat vir ons gegee is, die talente wat vir ons gegee word. En ongelukkig is dit ook maar die geval dat ons natuurlik nie net 'n halwe keuse kan maak nie. Ek meen die loot op die wynstok kan nie net half ingeënt wees in die wynstok nie. Hy moet ten volle ingeënt wees om die vrug te kan dra. En weer eens, hy kan nie net enige vrug dra nie, en indien hy nie die vrug dra wat hy moet dra nie, dan sal hy uitgewerp word, want wat beteken dit om 'n droë loot te hê? En eintlik is dit elkeen van ons, vir elkeen van ons dieselfde is, as ons nie lewe in Christus het nie, het ons eintlik nie lewe in ons nie. Want wat sal die punt wees om 'n droë loot te hê, as ons nie Christus verteenwoordig daardeur nie? Johannes 15 vers 6 lees vir ons, as iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog, en hulle maak dit met mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. So, ons weet dat dit die uiteinde sal wees van die wat nie vrug gedra het nie, wanneer Jesus weer gekom het, na die 1000 jaar, sal elkeen van die wat nou Christus nie gekies het nie, basies maar verbrand word, en daar sal geen lewe meer in hulle oorbly nie. En dit eintlik spoel vir my half oor natuurlik na die volgende gedagte toe, na wat die vers vir ons sê, dat wie agter my aan wil kom, moet homself verloon. Want as ek myself nie verloon nie, kan ek nie agter Christus aangaan nie. Want daar sal dinge wees wat skeiding maak tussen my en hom. Daar's 'n gedeelte in Homeward Bound, in die boekie Homeward Bound, wat sê, the warfare against self is the greatest battle that was ever fought. The yielding of self, surrendering all to the will of God, requires a struggle. But the soul must submit to God before it can be renewed in holiness. Paulus som ook vir ons die selfverloning eintlik baie goed op in Galasiërs 2 vers 20, waar hy sê, ek is met Christus gekruisig, en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my, en wat ek nou in die vlees lewe,
leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. So, nou het ek myself die vraag afgevra, hoekom kruisig, of hoekom sê Paulus, ek is saam met Christus gekruisig? En dan die volgende vraag is eintlik, hoekom is Christus gekruisig gewees op die einde van die dag? Soos, hoekom moet ek saam met Christus gekruisig word? Hoekom is dit die voorbeeld wat hy gestel het, deur gekruisig te word, of dat hy gekruisig geword was? En dit kom vir my uit in Johannes 15 vers 23 tot 24, wat lees, wie my haat, haat ook my Vader. As ek nie die werke onder hulle gedoen het, wat niemand anders gedoen het nie, sou hulle geen sonde hê nie. Maar nou het hulle dit gesien, en tog het hulle my sowel as my Vader gehaat. So, as 'n mens kyk net na hierdie vers, as 'n mens net na die eenvoudigheid van hierdie vers kyk, dan is dit eintlik so eenvoudig soos dat die mens se liefde vir sonde is eintlik die rede dat Christus gekruisig was. Want dit was die mens wat geroep het dat hy eerder vir Christus wil laat kruisig in plaas van Barabbas. En die liefde, wil ek sê, vir dit of vir selfregverdiging wat hulle gehad het in hulle, is wat gemaak het dat hulle Christus wou kruisig. So, wanneer Jesus sê ons onsself moet verloon, kom dit vir my daarop neer dat ons die sondige natuur wat ons het, moet verloon. Want as ons nie op Jesus se volmaakte offer aan die kruis staat maak nie, wat die enigste moontlike oplossing is vir die vergifnis van sonde, kan ons nie in die teenwoordigheid van God verskyn met Jesus wat vir ons intree nie. Daarom moet ons versigtig wees om nie die genade van God goedkoop te wil maak nie. Want indien ons sê God se genade is genoeg om ons karakters en keuses te regverdig om in sonde aan te gaan, beteken dit eintlik dat ons nie op Jesus se reddende genade staat maak nie en ons juis van daardie genade kwyt is wat ons dink ons op staat maak. Jesaja 59 vers 1 tot 2 sê vir ons die volgende: Kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te swaar om te hoor nie. Maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God, en julle sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat hy nie hoor nie. So, met ander woorde, dit is die volk wat aangegaan het en aangehou het in hulle sonde, daarom het God hom weggedraai van hulle af. En vandag is dit eintlik vir elkeen van ons presies dieselfde. Ons kan nie in God se teenwoordigheid verskyn wanneer ons nog wil vashou aan die sonde nie. Ons moet dit onsself bekeer en dit laat staan, en dan sal Christus ons vergewe. Titus 2 vers 11 tot 15 verduidelik vir ons eintlik bietjie mooier wat hierdie genade is. Dit sê, want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Nou, wie is dit wat aan alle mense verskyn het? Dit was Jesus wat aan alle mense verskyn het. Dit is Jesus wat ons tot hom bring, en dit is hy wat vir ons gesterf het aan die kruis. En hy leer ons om die goddeloosheid en wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoe en regverdig en vroom in die voorteenwoordige wêreld te lewe. Nou, hierdie is alles dinge wat anders is as, hoe kan ek sê, die sonde. Dit is die teenoorgestelde van sonde. Wat Jesus ons dan nou wys hoe om te lewe. Terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van die groote God en ons verlosser, Jesus Christus, wat homself vir ons gegee het om ons te verlos van alle ongeregtigheid en vir homself 'n volk as sy eiendom te reinig, ywerig in goeie werke. Spreek hierdie dinge en vermaan en bestraf in alle erns, laat niemand jou verag nie. So as ons sê, ons kan net aangaan in die sonde soos wat dit is, of ons kan net ons neiging tot sonde verdedig die hele tyd en regverdig die hele tyd, dan is daar geen rede vir ons om te sê, ywerig in goeie werke, spreek hierdie dinge en vermaan en bestraf in alle erns, want waarvoor sal ons dan enige iemand of enige iets moet bestraf? Nie net ander mense nie, maar ook onsself, as alles dan net onder die genade is en alles net reg is. Romeine 6 vers 12 tot 16 gaan so 'n bietjie verder oor dit. En dit sê, laat die sonde dan in julle sterflike liggaam nie heers, dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sou wees nie. En moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie. Maar stel julle self tot beskikking van God as mense wat uit die dode lewend geword het, en julle lede as werktuie van geregtigheid in die diens van God. Want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Wat dan?
Sal ons sonde doen, omdat ons nie onder die wet is nie, maar onder die genade? Nee, stellig nie. Weet julle nie, dat aan wie julle julleself as diensknegte tot beskikking stel, om hom gehoorsaam te wees, julle diensknegte is van hom, aan wie julle gehoorsaam is nie, of van die sonde tot die dood, of van die gehoorsaamheid tot die geregtigheid. As genade alles oordek het, hoekom kan ons gehoorsaam wees tot die sonde, tot die dood toe? Sonder selfverloning kan daar nie vergifnis van sonde wees nie. Selfverloning staan reg teenoor selfregverdiging. So, as ek dan besef dat Christus my gekies het deur vir my te kom lewe op hierdie aarde, vir my te kom sterf op hierdie aarde, en ook vir my intree as die offer, is die natuurlike gevolg vir my dat ek my lewe eintlik in dankbaarheid dan wil bring en my kruis dan wil opneem om hom te volg. So, om die kruis te kan opneem, moet ek myself verloon. En as 'n mens fisies daaraan dink, as ek nou byvoorbeeld 'n kruis moes opneem, waarop ek gekruisig kan word, wat groot genoeg is waarop ek gekruisig kan word, sal ek absoluut niks anders kon vashou of kon dra om my kruis te kon dra nie. Ek sou dit moes neerlê om fisies die kruis te kon dra. So, dit is my praktiese illustrasie eintlik dat wanneer ons die geestelike kruis ook opneem, soos wat Jesus dit vir ons sê, dit eintlik beteken dat ons hierdie begeerlikhede in ons wat lei tot sonde sal moet neerlê. Anders gaan ons nie die kruis kan dra saam met die begeerlikheid van hierdie wêreld nie. Matteus 11 vers 28 tot 30 sê vir ons: Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Nou wat het dit te doen met die kruis se opneem? Daar's 'n gedeelte in die boekie Our High Calling wat sê: The yoke and the cross are symbols representing the same thing, the giving up of the will to God. So met ander woorde, die kruis en die las wat Jesus vir ons sê, ons moet opneem by hom, is presies dieselfde ding. Dit dui aan dat ons wil in die Here se hande moet plaas en dat hy in ons moet lewe. Romeine 12 vers 2 sê vir ons: En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Filippense 2 vers 5 tot 8 sluit aan hierby wat sê: Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk te word. En in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Daar's 'n gedeelte in 3 Testimonies wat sê: I lead the way in the path of self-denial. I require nothing of you, my followers, but that of which I, your Lord, give you an example in my own life. So dit is die wil van God, is dat ons Christus se voorbeeld moet volg op hierdie aarde, sodat hy verheerlik mag word in elkeen van ons lewens. Sy voorbeeld was deur verneder te word en uitermate verhoog te word. Filippense 2 vers 9 tot 10 sê vir ons: Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is, en elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is, tot die heerlikheid van God die Vader. So, wanneer ons dan nou besluit het, ons volg Jesus, wanneer ons besluit het, ek is bereid om myself te verloon, as ek besluit het om my kruis op te neem, is die volgende ding wat gebeur, is wat Jesus vir ons sê, ons moet hom volg. Want wat sal die punt wees om te moet werk en moeite te moet doen, maar daar is nie 'n rede daarvoor nie. Elkeen van ons is wat ons op hierdie aarde 'n stryd voer teen die sondige wêreld, teen fisiese arbeid. Niemand doen net iets vir geen rede nie. Ons almal probeer iets bereik daardeur. En dit is wat Jesus vir ons sê, is ons moet al hierdie goed doen sodat ons hom kan volg. En waartoe is dit dan waartoe ons Jesus sal volg?
En ek het 'n gedeelte gekry in die boekie Reflecting Christ wat alles my baie mooi saamvat. En is nou 'n redelike lang gedeelte in Engels, so wees maar geduldig met my, ek gaan my bes probeer. Dit sê vir ons, we will not have a murmuring thought because we have trials. God's dear children always had them, and every trial well endured here will only make us rich in glory. I crave the suffering part. I would not go to heaven without suffering if I could, and see Jesus who suffered so much for us, to purchase for us so rich an inheritance, and to see the martyrs who laid down their lives for the truth, and the sake of Jesus. No, let me be perfected through sufferings. I long to be a partaker of Christ, of his suffering, for if I am, I know I shall be a partaker with him of his glory. Jesus is our pattern. Let us study to have our lives as near like Christ's as possible. My soul cries out after the living God. My very being longs after him. Oh, for to reflect his lovely image perfectly. Oh, for to be wholly consecrated to him. Oh, how hard it is for dear self to die. We can rejoice in a whole Saviour, one who saves us from all sin. We can be shut in with God, where we can daily say, I live, yet not I, but Christ liveth in me, to will and to do of his good pleasure. Glory be to God. I know that my life is hid with Christ in God. The curtain has been lifted. I have seen the rich reward laid up for the saints. I have had a taste of the joys of the world to come, and it has spoiled this world for me. My affections, my interests, hopes, my all is in heaven. I long to see the King in his beauty, him whom my soul loveth. Heaven, sweet heaven, I long to be there, and the thought that it is near makes me almost impatient for Christ to appear. Praise the Lord for a good hope through Jesus Christ, of immortality and eternal life, reflecting Christ. So dit is waartoe ons Jesus volg, is na die wêreld of na die hemel hierna. Dit wat ons nie ken nie, dit wat beter is, dit wat ons nie gewoond aan is nie, om 'n lewe saam met hom te hê. Openbaring 22 vers 14 is vir my een van my gunsteling gedeeltes in die Bybel. En die Bybel sluit amper af met hierdie vers, maar dit sê vir ons, salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad. En dit is wat Jesus van ons verlang, is om gehoorsaam te wees aan hom, om onsself te verloon, sy gebooie te onderhou en om te volg, om ons kruis op te neem en om te volg tot waar hy is, want die belofte is daar dat ons sal wees waar hy is. So waarom sal ons Jesus nie kies as hy die een is wat ons eerste gekies het nie? Hy is die een wat eerste die hemel verlaat het om na ons toe te kom. Hy is die een wat sy kruis opgeneem het en sy lewe vir elkeen van ons neergelê het. So waarom sal ons nog vashou aan 'n neiging van sonde, aan die begeerlikheid van sonde, as ons weet, dit is die rede waarom hy moes sterf vir elkeen van ons? Kom ons buig die hoofde. Liewe Heer, baie dankie dat ons kan weet dat ons 'n Skepper het wat vir ons intree, wat beproef was, net soos wat ons beproef word, wat die sonde oorkom het, waar ons val. Dankie dat U kan intree vir ons met die wete dat in U die volmaakte offer was, Heer, en dat ons deur U die ewige lewe kan kry. Mag U ons in ons lewens herinner dat saam met U en deur U alles moontlik is. En gee ons die krag en help ons om op daardie beloftes te kan staatmaak. Lei ons asseblief in hierdie Sabbatsure verder, sodat U verheerlik mag word. Ons bid dit in U naam alleen. Amen.